Welkom bij die online eredienst van NG Laardespark. Nou, vandag is Moedersdag en elke van ons heeft een moeder. En daarom wil ons graag vandaag Moedersdag vier. En ek lees graag hierdie gedicht van Jaco Jacobs aan al die moeders. Die mooiste geluid op aarde. Dis opgewek en warm, soos een sonskyndag. Dit borrel soos rivierwater, wanneer sy lag. Dis dons kombers snoesig as hy slaaptydstories lees. Maar as hy kwaad is, kan dit een weerligstraal wees. Dit kan grappies maak en sing. Dit kan nachtmerrie stem. Dis die mooiste geluid op aarde. Dis my ma se stem. Nou, en al die vrouwens, en wat moeder is, en graag moeder wil wees, en allemaal van ons wat mama's het, gelukkige Moedersdag. Maar mag vandag vir jou een aangename verrassing ook wees, wat God vir jou in gedagte het. Maar kom ons dien eers God met ons offergawes en ons luister na Laardespark weekliks. Hartelijk welkom bij nog een weekse nuus. Ons deel graag die volgende belangrike sake met jou. Indien jy nog nie by ons dieper Delf geleenthede ingeskakel het nie en graag wil, een nieuwe reeks begin op Sondag 9 Mei vroeg aand om 6 uur in die Artelsaal. Die thema van hierdie reeks is Volg Jesus, ken die Evangelie. Kom herdenk saam met ons Hemelvaart op donderdag 13 Mei. Daar sal eredienste in die kerkruim wees om 9 uur die ochend en 7 uur die aand. Daar sal ook om 7 uur die aand een online dienst wees. Een geesvervulde lewe, hoe lyk dit? Dalk lyk het soos iemand soos jy. Kom vier saam met ons Pinkster, want ons gaan gesels oor verskillende karakters uit Handelinge. Ons gaan gesels oor Barnabas met die groot hart, oor gasvrye Lydia, oor Dionysius wat antwoorde gesoek het, en oor die sewe seuns van Skewa, soos die mens dalk liever nie moet wees nie, want hulle het skewe idees gehad. Dalk sien jy jouself in een van hulle raak. Dit is 17 tot 20 Mei, 10 uur die oggend en 7 uur die aand in die kerkruim. En dit sal ook digitaal uitgesaai word. Ons eindig Sondag die 23ste Mei, wanneer ons gaan praat oor hoe die Heilige Gees 'n mens se wêreld groter maak. Daar sal ook kinderpinkster wees. Sien jou daar. Ons allemaal voel die impak van COVID, maar spesifiek ook die regulasies rondom COVID. Maar dit is nie die impak wat saak maak nie. Dit is die aanpak van die impak wat saak maak. Want in my werk, as persoon wat in die spreekkamer mense sit en besigheidskonsultasie doen in die korporatiewe wêreld, weet ek dat daar mense is wat gefloreer het, wat nie net probeer oorleef het nie, wat nie net probeer herstel het nie, maar wat gefloreer het in hierdie tyd. En wat weet hulle, wat is hulle aanpak, wat hierdie impak van COVID en die regulasies daar rondom kan hanteer? En dit is waarmee ek, waaroor ek gaan saamgesels, oor die sessie by Laardespark NG Gemeente op Saterdag 15 Mei, dat jy baie welkom is om sit en te sê, maar hoe moet ek hierdie dinge hanteer? Of jy persoon is wat het self beleef het, as jy het self beleef het, gaan ek met jou deel, wat is die 5 faktore wat gemaak het dat ek vandag nog lewendig hier staan, waar ek self in hoë sorg was en so naby aan die dood was. Ek gaan saam met jou deel is, wat kan die families doen in hierdie hele spesifieke tyd? Ek gaan gesels oor, wat gaan die kerk, wat kan die kerk doen om spesifiek die impak en een beter aanpak te kry om hierdie impak te hanteer? Maar ek gaan spesifiek ook fokus vir mense in die besigheidswêreld. Wat ek gaan deel, gaan suksesstories gaan deel saam met mense wat van hierdie verleentheid een geleentheid gemaak het. Is dit nie waar Paulus altyd praat nie, dat jy van 'n verleentheid een geleentheid kan maak? En daarom gaan ek daardie aspekte ook met jou deel, dat jy nie net oorleef nie, maar dat jy na die tyd selfs beter af is. Nie net probeer herstel en wat jy verloor het terugkry nie, maar dat jy op 'n beter voet is na die tyd. So daarom, kom, baie welkom, moet nie hierdie geleentheid mis nie. Afspraak met jou, 15 Mei, en by NG Kerk Laardespark. Ek deel graag vir jou
Wat is die unieke aanpak van die impact, die psychosociale impact van COVID op ons allemaal? Namens ons allemaal hier van die Weeklikspan wens ons jou 'n baie geseënde week toe. Tot volgende keer. Om geld te kan verdien is 'n seëning. Om geld te kan spaar is eweneens 'n seëning. Om geld te kan gee is 'n groter seëning. Om te verdien en te spaar en te gee is die wyse waarop ons voorsien. Ons voorsien aan ons eie behoeftes. Ons voorsien aan die behoeftes van ons gesin en familie. Ons voorsien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blymoedig, spaar blymoedig en gee blymoedig, want God het die blymoedige mens lief. Kom, ek nooi jou uit om deel te neem aan hierdie tweespraak. Jy sal roep en die Here sal antwoord. Jy sal om hulp roep en hy sal sê, hier is ek. As jy sorg dat die mense nie meer by jou verdruk word nie. Nie meer gedreig en vals beskuldig word nie. As jy jou wy aan die wat honger het. As jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is. Sal die lig vir jou skyn wanneer het donker is. Sal wat vir jou nag is, word soos helder middag. Kom ons dien die Here met hierdie lied. Here Jesus, U skyn oor almal. Luister mooi wat ons sing. Die Here Jesus skyn oor almal. Kom ons aanbid die Here saam. Jesus, hy skyn oor almal met die glans van die liefde skyn hy skyn op ons tot ons oore oopgaan maak ons vry om te lewe voor hy skyn oor my skyn oor my soos lig wat skyn Skyn om die liefde te dra, al verder skyn hier my tot die hele wereld, wie dat die vir ons allemaal gesterf het, skyn hier my, skyn hier my. Soos lig wat skyn, van hier die wereld, soos lig wat skyn, skyn die hier in ons. Kom, Jesus, kom, en verdryf al die donker in ons. Kom, laat die liefde die wereld oorwin. Die Here
kerkdienste het nou weer oopgemaak en is vol en jy kan kom sonder om te bespreek. Die kinderkerk hardloop weer vol oop, so kinders, julle moet kom. So ek glo nie, daar is enige kinders by die huis nie. Maar as daar kinders by die huis is, wil ek gevra dat julle gou vir 'n oomblik gou hierdie uitsending pause. Ek wil hê julle moet 'n paar sokkies gaan soek daar by die huis, wat nog nie opgevou is nie. En dat vir die kinders die uitdaging gee, daar klomp sokkies daar op die vloer neer te sit en vir hulle te sê, kom, soek hulle maatjies en dan vou hulle gou op en kyk hoe vinnig julle dit kan doen. So kom ons gee die kinders kans om dit te doen. Nou, ek wil vir die kinders vra, wat het dit vir jou makkelijk gemaak om sokkies op te vou, of toch self moeilik gemaak. Ek onthou een keer het ek stel sokkies gekoop, wat allemaal swart is, en ons myself makkelijk te maak om hulle maatjies te kry, want allemaal ek jyself te en is swart, en ek probeer daarby te hou. Maar op een stadium toe kom een ander kettinggroep uit met sulke sokkies wat gemerk word met sulke gekleurde punte, wat het vir my makkelijk maak om hulle maatjies te vind, om hulle op te vou. So hulle lyk dieselfde en daarom weet ek hulle pas by mekaar. En dit is hoe ons gewoonlik leer van kleins af, dat die goed wat dieselfde lyk en dieselfde is by mekaar pas. Nou ek dink dit het 'n groot invloed op ons, want ons vergeet baie keer dat verskillende kleure sokkies of verskillende kleure hemde en broeke maak ons uitrustings mooi. En dit is vir ons lekker om dit aan te trek, want ons kan met kleur speel, ons is kleurvolle mense. Nou, dit is dieselfde eintlik ook met die verskeidenheid van mense wat God gemaak het. Dat die verskeidenheid van mense is soos verskillende kleure sokkies en verskillende kleure hemde wat ons kan aantrek. En dit maak die wêreld mooi. So die mense wat anders as ek en jy is, kan ook baie mooi wees. Nou, ek het hierdie paar tekste oor vreemdelinge, mense wat anders is, wat ek graag op die beskerm gaan laat flits. Lees hulle deur en luister mooi oor wat die Bybel vir ons oor die vreemdeling, die anderste een, sê. Selfs God het as vreemdeling onder ons kom woon. Luister wat sê Johannes, die evangelie. Hy was in die wêreld, die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy was 'n vreemdeling. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het ons sy eie mense hom nie aangeneem nie. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir u dankie sê, dat u goed is vir ons. Dankie Here, dat ons as 'n geloofsfamilie in die gebou en buite die gebou met die online erediens, u kan aanbid, saam kan aanbid. Dankie Here God, dat u soos 'n Vader is, wat ons almal verenig, met mekaar trek om 'n tafel. Maar Here, dankie dat dit allemaal nie mense is wat net soos ons dink en soos ons praat nie, maar mense wat anders is as ons, mense wat ons as vreemdelinge ook beskou. Dankie dat U God is vol genade en liefde wat mense insluit. Dankie vir die goedheid. En mag ons vandag met Moedersdag as ma's baie spesiaal voel, mag ons weer ons waardering teen ons moeder kan uitspreek. Maar Here, U is ook soos 'n hemelse ouer wat na ons kyk en ons versorg en ons omhels met die liefde. En Here, dankie dat U so goed is vir ons. Dankie dat U ons onder die vlerk inneem.
Dank je dat er baie plek is vir mense onder die vlerke. In Jesus' naam bid ons dit alleen. Amen. Vanochtend wil ik graag een story met jou deel. Een story wat voor eeuwig, ek dink, in my kop ingebrand is. Een prent wat ik nooit zal vergeet nie. Dit is die geboorte van ons oudste dochter, Alreen. Ek en daar het baie goed. Die ochtend toe sy gebore is, het sy daar in die broeikas gelei, daar in die theater. Nou, ek weet, babiekie kan in die eerste paar weke dalk net die 30, 28 centimeter ver sien. So ek maak toe een punt en ek gaan staan toe nabij aan hierdie broeikas, so nabij sy my kan sien. Daar lê sy soesig opgekrul in die kombersie met die hospitaalse missie oor haar kop. En met haar donker blauw oogies kyk sy terug vir my. En ek wonder wat gaan in haar donker blauw oogies aan. Want ewe skielik het haar hele wereld verander. Haar wereld is op sy kop gekeer. En sy het in my oog gekyk en ek wonder wat dink sy. En vir oomblik dink ek, sy wonder seker, wie is hierdie vreemdeling wat hier by my staan? Nou, wanneer laas het jy in jou lewe soos 'n vreemdeling gevoel? Miskien dalk ook met die geboorte van jou kind? Of dalk het jy met die hele pandemie saam soos 'n vreemdeling begin voel wanneer jy in 'n winkelsentrum instap met jou masker en jy nie die ander mense herken nie? Of dalk het jy soos 'n vreemdeling gevoel waar met al die tegnologiese verandering wat jy sukkel om jou by te kom en dalk nog steeds sukkel? Of miskien is dit een oggend wat jy na jou man of jou vrou toe draai en vir haar kyk of hom kyk in die bed met die kinders wat in die huis uit is en jy besef maar, jy het 'n bietjie uit mekaar uitgegroei, sy of hy is vir jou 'n vreemdeling. Of dalk met jou trek na 'n nuwe huis of omgewing of na die aftreeoord met hierdie vreemde mense wat hier sit, helemaal bietjie skees, of jou lewe wat radikaal verander het en jy weet nie hoe om dit te hanteer nie, dat lewe vir jou vreemd is. Of miskien het God selfs vir jou vreemd geword. Nou, na die dag gesels ek so met een van my vriende, professor in sielkunde, afgetrede professor, en ons gesels een bietjie oor klomp dinge in die lewe en ons gesprek draai so by die land en al sy diversiteit. Al die vreemde mense. En ons sê vir mekaar maar, dat ons land eintlik een van die rykste lande in die wêreld kan wees. Een van die best funksionerende lande. Ons kan so verryk wees deur hierdie diversiteit van mense. Maar nou word hierdie ander mense, die ander, word vir ons 'n vreemdeling. Word vir ons vreemd. En hierdie vreemde word iets wat ons voor vrees en onsself beskerm en mure bou en ander mense uithou. Dit is wat ons van nature doen, teenoor die vreemdeling. Nou, in die kindermoment het julle gesien, dat ons dan ook van kleins af leer, dat dit wat dieselfde is, by mekaar pas. Mense wat soos ek dink, soos ek voel, soos ek praat, dalk my ouderdom, ons pas by mekaar. En die sokkies wat nie by mekaar pas nie, is vreemd en is anders. En dit is bietjie vyhandig en ons moet nie dit so aantrek nie, ons moet dit nie so hanteer nie, so ander mense bietjie op 'n afstand hou. Ek was baie verras gewees oor hoe die Bybel praat, oor die vreemdeling. En ek nooi jou uit om saam met ons vanoggend hierdie verhaal uit Genesis 18 te lees, 'n vreemde teks, maar kom ons lees dit saam oor die vreemdeling. Ons lees Genesis 18 van vers 1 tot 15. Die Heere het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre. Terwyl hy op die warmste van die dag by sy tendeur sit, kyk hy op en sien drie mans daar naby staan. Toe hy hulle sien, het hy van sy tendeur af na hulle toe gedraf en voor hulle gebuig. Hy het gesê, "Meneere, u sal my 'n guns bewys deur by my nie verby te gaan nie. Laat ek eers 'n bietjie water laat haal, sodat u voete kan was en kom rus dan onder die boom. U is nou eenmaal op pad hier by my verby, en daarom wil ek 'n stukkie brood vir u gaan haal, dat u weer nuwe krag kan kry." Hulle het vir hom gesê, "Goed, maak so." Abraham het toe gou na Sara toe in die tent gegaan en vir haar gesê, "Vat gou 16 kg meel en knie dit en bak roosterkoeke." Daarna het hy na die beeste toe gedraf en 'n mooi jong kalf gevat en vir 'n slaaf gegee om dit gou voor te berei.
Toe het Abraham botter en melk en die kalf wat voorbereid is, gevat en voor die mans neergesit. En hulle het daar onder die boom geëet terwijl hy hulle bedien. Toe vraag hulle hom, waar is jou vrou Sarah? En hy antwoord, hier in die tent. Toe sê die een, ek sal beslis volgende jaar hier die tyd na jou toe terugkom en dan sal jou vrou Sarah een seun hê. Sarah het by die tentopening gestaan en afgeluister en die een wat gepraat het was aan die buitenkant. Abraham en Sarah was albei al baie oud en Sarah was verby die ouderdom van kinders in die wêreld bring. En daarom het sy by haarself gelag en gedink, sal ek nog genot kan hê nou dat ek afgeleef is en dit met my man wat oud is? Toe vra die Here vir Abraham, waarom lag Sarah? Waarom dink sy, sal ek werklik 'n kind in die wêreld bring nou dat ek oud is? Is iets te buitengewoon vir die Here? Op die vasgestelde tyd sal ek terugkom. Volgende jaar, hierdie tyd, sal Sarah 'n seun hê. Sarah het geskrik en toe 'n leuen vertel. Ek het nie gelag nie, het sy gesê. Maar die Here het gesê, nee, jy het gelag. Ons lees dit so ver. Abraham sit hier in die skare van sy tentdeuropening, dalk onder die boom, en langs hom in sy tent is daar hierdie twee vroue. Sarah, wat beskryf word in die teks as iemand wat afgeleef is, sy het 'n baie moeilike tyd. Want jy sien, Abraham het in Genesis 12 die belofte ontvang dat hy 'n groot nageslag sal hê. Maar Sarah is afgeleef en Abraham baie oud. En dis moeilik vir hulle om hierdie te glo. Dis 'n moeilike tyd vir haar, want langs Sarah in die tent sit die slavin Hagar, 'n vrugbare vrou, Sarah se kompetisie. Maar toe Abraham vir 'n oomblik opkyk en hy sien oor hierdie drie skaduwees oor die duine verrys in hierdie vreemde land waar hy as 'n nomade rondtrek, wonder ek wat deur sy kop gegaan het. Wat sou sy eerste reaksie wees? Sal hy hierdie twee vrouens in die tentlok moet beskerm teen hierdie twee mans? Of drie mans of drie skare wees, of gaan hulle as vyande hanteer, of gaan hy gasvry wees teenoor hierdie mans. Nou duidelik in die teks sien julle wat Abraham doen. Maar hierdie teks begin met hierdie woorde. Die Here het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre. Abraham weet dit nie. So hy hardloop rond, en hy doen alles vinnig en haastig en baie gasvry. So wat hy doen is, vir hierdie drie mans, hierdie drie vreemdelinge, berei hy 'n kalf voor. Hy bak met 16 kg meel roosterkoeke. Nou, hierdie 16 kg meel was baie spesiale meel gewees, en ons lees dit in die Hebreëse teks. Dit is die type meel wat gebruik is, wanneer roosterkoeke vir offerandes gebak is. So, op die einde van die dag, hanteer Abraham hierdie drie mans asof iemand spesiaal hier is. Iemand spesiaal is teenwoordig. En ons sien dit in hierdie verhaal. Ons sien dit dat die New Jerusalem Bible vertaal ook hierdie teksgedeelte uit Hebreëus, sodat hierdie drie figuur, hierdie drie vreemdelinge, hierdie drie mans, assimileer, een word in een figuur, Jahwe, God. En God is op so 'n spesiale manier teenwoordig. Wat 'n vreemde manier om God te kom voorstel. God word hier as 'n vreemdeling voorgestel. So jy kan sien, Abraham kon 'n paar gedoen. Maar sien, Abraham kon gesê het, hierdie vreemdelinge bring niks vir my nie. Die heilige God gaan ek net in my eie familie vind, in my eie tent, in my eie kringe, in die mense wat soos ek dink en soos ek praat. Dis wat God is, die heilige. Nie in die vreemdelinge wat na my toe aangestap kom, of wie se paai ek elke dag kruis nie. Abraham kon ook dan van sy tent 'n fort gemaak het, om hom te beskerm teenoor die vreemdeling. Dit kon Abraham gedoen het, maar nee, Abraham verruil sy tent vir 'n fort. Hy kies 'n tent en nie 'n fort nie. So, hier word God as 'n vreemdeling voorgestel. En hier tree die vreemdeling ons lewens binne.
En ons sien dit ook gebeur in die verhale van die Bybel. In die vroeë boeke van die Ou Testament en Job sien ons precies dieselfde. Job moes op een stadium vrede maak met die vreemde wee van God. God was vir Job op een stadium ook vreemd geweest met al sy gesukkel. Ons sien dit in die verhaal van Rut. Onthou, Rut was een Moabitiese vrou. En die wet sê duidelik dat geen Moabiet deel geword van die volk van Israel nie. Maar die Moabitiese vrou, die fyne van Israel, word deel van Israel, waar Boas haar onder sy vlerk neem en vir haar sorg en ook met haar trou. En so sien ons ook in Hooglied, dat die skrywer van hierdie wysheidsliteratuur of eintlik hierdie liefdespoesie gedigte literatuur word beskryf tradisioneel as koning Salomo. En nie maak hy die hof teenoor 'n Egiptiese vrou, dis 'n Salomitiese vrou in hierdie teks, wat ook die vyande van Israel was, vreemdelinge. Hier sien ons hoe die vreemdeling hanteer word in die Bybel en deur die Bybel. In die Bybel, in die Torah, in die wet, word het 36 keer genoem dat ons die vreemdeling moet lief hê. En om jou naaste lief te hê, net 2 keer. Daarom, denk ek, gebruik Jesus die story van die barmhartige Samaritaan, wanneer hy die story vertel van wie jou naaste is en wie jy moet lief hê. Want die Samaritane was die vyande vir die Jode, was die vreemdelinge vir die Jode. En juist hulle moet ons lief hê. So Abraham kies 'n God van liefde, bo 'n God van vrees. Wat Abraham ontdek en wat hierdie verhaal vir ons vertel, is hoe God as vreemdeling in Abraham se lewe tree. Hoe vreemdelinge God deur vreemdelinge in ons lewens tree. En dan vir ons 'n geskenk gee. Vreemdelinge, die ander mense, is geskenke in my en jou lewe. God bring die geskenk van lewe, die geskenk van 'n seun. En ek dink dalk was die professor reg gewees, wanneer ons gekuier het, waar hy gesê dat die anderste mense, die mense wat anders is ek en jy is, wat vir ons eintlik op hierdie stadium vreemdelinge is, is geskenke aan my en jou. Ek kan bijvoorbeeld dink ook daar waar Maria, Jesus se ma, daarin al vertrek is en hierdie vreemde engel, Gabriel, verskyn aan haar met hierdie boodskap, bring hierdie vreemde engel ook vir haar 'n geskenk. Dit is 'n goue draad deur die Bybel. En wanneer God my lewe betree, ken ek nie hierdie God nie. Ek weet nie wie hy is nie. Hy is in die begin vir my 'n vreemde God. En so gebeur het dat God vir ons 'n geskenk bring, 'n geskenk van lewe. So gebeur het dat God mens word en onder ons kom woon en ons herken hom nie eers nie. En hy bring vir ons 'n geskenk van lewe. Na die dag kuier ek saam met 'n vriend, 'n ander vriend, wie se naam ook toevallig Dani is. En hy vertel my van sy lewensreis die laaste tyd en dat hy baie tyd gekry het om boeke te lees. En hy lees 'n klomp verskeidenheid en diverse boeke, boeke wat anders is. Baie keer anders as wat hy dink en selfs glo. Hy vertel my in sy story dat God vir hom vreemd geword het. En dat hierdie God, wat die prentjie wat hy van God gehad het, het verander. En God is eintlik vir hom nou 'n vreemdeling. Ek deel met hom ook my lewensreis. Ek sê vir hom dat ek ook groot geword het deur 'n sekere prentjie te hê van wie God is. En soos ek in hierdie lewe gereis het en die lewe ervaar het en die lewe my ook maar gemaal het soos baie van julle, het daai prentjie ook stikkend gemaal. Hy is stikkend gemaal. Ek het 'n ander God leer ken. In sy boek Anatheism skryf Richard Kearney 'n baie mooi ding. Richard Kearney skryf in sy boek Anatheism met die titel God After God. Anatheism beteken God na God. Dat die aanvanklike God wat ek en jy geken het of leer ken het, is dalk nie heeltemal God nie. Dis wanneer ons dalk God as 'n vreemdeling beleef of van God vervreemd word, waar God weer terugkom na ons toe, waar ons gestroop word met hierdie nuwe God en die nuwe prentjie van God, dalk van ons naïewe geloof. So die eerste God praat hy van en het ons 'n naïewe geloof. En die tweede
God, die werkelijke God, is een geloof gestroof van mijn naïviteit. Een God wat voor mij dalk aanvankelijk vreemd is, maar wat ik in de diepte en de verhouding leer ken. Een God in een wereld wat voor mij vreemd is, waar ik so thuis word, dat die nieuwe Jerusalem op die einde van die dag naar die wereld toe, een nieuwe wereld toe, afzak. Een God wat weer bij ons komt woon. Een God wat in verhouding met mij en jou komt staan. Dit is so dat sokkies wat diezelfde is, mens as ek en jy dink en voel, dat stijfvol is en met mekaar pas en mooi is, maar het is so dat sokkies wat anders is ek en jy dink en voel, vir ons een geskenk in nou. Mag ek en jy besef vandag dat die anderste, die vreemde, vir ons een geskenk bring. Mag ek en jy na ons kinders kyk, na ons vrou en ons man kyk, na ons maas en ons paas kyk, mense wat in elk geval oor tyd verander, mense wat ook op tyd van ons vreemd kan voel, en besef dat hierdie mense een geskenk aan my is, en dat ek en jy ook een geskenk aan hulle is. Mag jy, wanneer jou lewe so op sy kop gedraai is, en God vir jou as vreemdeling voel, besef dat God teenwoordig is, en ook deur hierdie vreemdheid vir jou een geskenk bring. Die vraag is net, hoe ontvang jy die vreemdelinge, hierdie vreemdheid, die andersheid in jou lewe? Hoe ontvang jy hulle? Met vyandigheid, jouself te beskerm en het weg te stoot, of met liefde? Ontvang jy dit met gasvryheid? En daarom daag ek jou uit, hierdie week, om te onthou van die geskenk wat die vreemdeling vir jou inhou. Wil jy in hierdie week dit waag om 2 stelle skoene, verskillende skoene aan te trek op een dag, in term van 1 skoen van 1 stel en 1 skoen van 'n ander stel, of selfs sokkies wat nie by mekaar pas nie. En wanneer iemand vir jou vra oor hierdie vreemde gedrag van jou, dan kan jy vir hulle die story van God vertel, hoe God as vreemdeling in ons wêreld kom, maar ook die geskenk van die vreemde mens, die vreemdeling, by jou. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons wil vir jy dankie sê vir jy liefde. Ons wil jy dankie sê vir die geskenke van vreemde mense in ons levens. Dankie vir vreemde ervaringe. Here, want dit verryk ons levens. En Here, maak my hart oop vir die vreemde mense, vir die vreemdeling. Mag ek soos Abraham ook hierdie mense met gasvryheid ontvang, met liefde, nie met vyandigheid en agterdog nie. Here, mag ek tyd maak om saam met die vreemdeling te sit en hierdie geskenk te ontvang. Dankie Here vir die liefde. Dankie vir al die genade. Dankie vir die diverse en 'n mooi wêreld. Dankie vir vreemde ervaringe. In Jesus se naam bid ons dit alleen. Amen. Lukas sluit af. Hy vertel hierdie story in die einde van die kruisiging van die Emmausgangers. Hoor waar Jesus hier ook as 'n vreemdeling voorgestel word. Hy sê daar in Lukas 24, met sommer gesigte gaan hulle, dis die Emmausgangers, staan. En een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom, dis nou Jesus wat al saam met hulle begin stap het, wat hulle nie herken het nie. Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dag gebeur het nie? Hy, Jesus, vra hulle, watter dinge? Kom ons sing hierdie lied saam, laat ons mekaar waarlik lief hê. En ons sing hierdie lied in gedagte, met die gedagte, dat ons die vreemdelinge, die anderste, die ander mense sal lief hê. Kom ons sing dit saam. Laat ons mekaar waarlik lief hê, soos Christus Jesus ons leer. Nie net ons vriende, maar vyand, moet liefde van ons beleef. Bind ons nou saam, Here Jesus, met
bande van die Heilige Geest, dat ons dan nederig, vol ijver, diensbaar kan wees. Laat ons mekaar, wat ek lief het, soos Christus Jesus ons lief, nie net ons vriende, maar vijand, moet liefde van ons beleef. Bind ons nou saam, Heere Jesus, met bande van die Heilige Geest, dat ons dan nederig, vol lywe, dienstbaar kan wees. Laat ons mekaar waarlik lief hê, soos Christus Jesus ons leer, nie net ons vriende, maar vijand, moet liefde van ons beleef. Bind ons nou saam, Heere Jesus, met bande van die Heilige Geest, dat ons dan nederig, vol ywer, diensbaar kan wees. Dat ons dan nederig, vol ywer, diensbaar kan wees. Laat ons dan nederig, vol ywer, diensbaar kan wees. Kom, ons word ook bewust dan van ons vreemde context waarin ons lewe, en ons sê hierdie uitsendingswoorde hardop saam. Gemeente, waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Gemeente, glo dit en gaan, want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal ook met jou wees. Amen.